Laat nou die woorden van ons mond en die oordenkingen van ons hart welbehaaglijk wees voor u aangezicht, Heere, ons rots en ons verlosser. Geliefdes, genade voor u en vrede van God ons Vader, van Jezus Christus ons Heere, door die krachtvolle werking van God die Heilige Geest. Amen. Broeders en zusters, die skriflesing is uit die Nieuwe Testament, uit die Johannes Evangelie, die 19e hoofdstuk vanaf vers 1 tot en met vers 16. En die van u wat misschien saamlees in die nieuwe vertaling, ek lees uit die ou vertaling uit, en die woorden mag misschien niet diezelfde wees, maar het handel oor precies diezelfde zaak. Johannes 19 vanaf vers 1. Toen neem Pilatus dan voor Jezus en laat om geesel. En die soldaat het de kroon van doorns gevleg en het op zijn hoofd gezet. En een purper kleed om hem gewerp en gesê, wees gegroet koning van de Joden. En hij het hom in die aangezicht geslaan. Pilatus gaan te weer uit buiten toe en sê vir hulle, kijk, ik breng hem voor jullie buiten toe, zodat jullie kan weten dat ik in hom geen schuld vind nie. En Jezus het uitgekom buiten toe en die doornkroon en die purperkleed gedra en Pilatus sê vir hulle, daar is die mens. En toe die overpriesters en die dienaars hom sien, skreeu hulle en sê, kruisig hom, kruisig hom. Pilatus sê vir hulle, neem julle hom en kruisig hom, want ek vind geen skuld in hom nie. Die Jode antwoord hom, ons het een wet en volgens ons wet moet hij sterf, omdat hij homself die Seun van God gemaakt het. En toe Pilatus hier die woord hoor, het hij nog meer bevrees geword, het weer in die paleis ingegaan en vir Jezus gesê, van waar is u? Maar Jezus het hom geen antwoord gegee nie. En Pilatus sê vir hom, praat u nie met my nie. Weet u nie dat ek die mag het om u te kruisig en die mag om u los te laat nie? En Jezus antwoord, u sou geen mag teen my hê as dit u nie van bo gegee was nie. Daarom het hy wat my aan u oorgelewer het, groter sonde. Hierop het Pilatus probeer om los te laat. Maar die Jode het geskreeu en gesê, as u hom loslaat, is u nie die keizerse vriend nie. Elkeen wat homself koning maak, kom in verzet tegen die keizer. En toe Pilatus hierdie woord hoor, het hy Jezus buiten toe gebring en op die rechte stoel gaan sit in die plek wat plaveisel genoemd wordt en in Hebreeuws Gabbata. En het was die voorbereiding vir die Pascha en omtrent die 6e uur. Toe sê hy vir die Jode, daar is julle koning. Maar hulle skreeu, neem weg, kruisig hom. Pilatus sê vir hulle, moet ek julle koning kruisig? Die owerpriesters antwoord, ons het geen koning behalwe die keizer nie. Toe het hy hom dan aan hulle oorgegee om gekruisig te word, en hulle het Jezus geneem en hom weggelei. Tot zover die skriflesing, broeders en sisters. Mag die Heere God hierdie gelezen gedeelte van sy woord aan ons allemaal sy hart heilig en sien en vir die verkondiging ook helder en duidelijk maak. Kom ons sing weer saam, broeders en sisters, gesang 388. Gesang 388 vers 1 en vers 2. Die woord het deur die eeuwe die boodskap reeds gebring van Jezus' geboorte en sy vernedering. Wie zou hom so verwag het, so sonder koningskroon? As mense seun gebore, het hy by ons kom woon. Gesang 388 vers 1 en vers 2.
Broeders en susters, kom dan bid ons nou saam. Barmhartige en genadige God en Hemelvader, door u goedheid en u genade, het u ons nie net door die nacht beskerm, behoed en bewaar nie, maar ons ook hier in uw huis rondom uw woord bij mekaar gebring. Heere, ons dank u dat u met ons bemoeienis maak, niettegenstaande die feit dat ons, as uw kinders, so dikwils ongehoorzaam is en uw vaderhart bedroef nie. Daarom wil ons vraag, Heere, dat u sal gee, dat ons hart en ons levens opnuut aan u sal toewy, en al die lof en die dank, die eer en die aanbidding wat ons aan u verskuldig is, aan u sal toebring. Ons dank u, Heere, vir elke lidmaat wat hier teenwoordig is. U ken ons by die naam, u ken ons omstandighede, en ons sal bid en vra, Heere, dat u met elkeen van ons sal wees, dat u in ons sal gee wat u weet tot ons heil en tot ons voordeel sal strek. Ons wil ook vra, Heere, dat wanneer ons self ook in die gebed na u toe kom en sekere dinge vir u vra en dit van ons weerhou, dat ons dan nie teen u verbitterd sal word nie, maar dat ons sal weet dat u altyd beter weet as ons mense en dat ons ook sal buig onder u goddelike wil. Heere, ons wil dan ook voorbidding doen vir almal wat siek is. Ons wil vra dat as dit in die goddelike raad so besluit mag word, u genesing sal skenk. Ons bid vir hulle wat worstel met een of ander ernstige lewensprobleem en wil vra, Heere, dat u toch ook in genade daar sal ingryp. Ons bid ook vir daar die familie van wie ons gehoor het, Heere, uit wie sy midde een geliefde deur die dood weggeneem is, en ons bid om troos en om bystand ook vir hulle. Ons wil ook vra, Heere, dat u sal wees met ons leraar en sy huisgesin, met die kerkraad en elkeen wat besondere diens verrig in die gemeente. En waar hier dinge beplan word, sekere dinge wat gedoen wil word, wil ons vra, Heere, dat u onmisbare seën daarop sal laat rus. En dat u sal gee dat ons altyd sal weet, dat dit wat ons vir die kerk en in die kerk doen, ons eindelijk vir u en vir u saak in hierdie wêreld doen. Heere, ons wil vanmôre ook voorbidding doen, vir die kinders van ons gemeentelede wat in ander lande hulle lewens toch moet probeer vind. Ons wil vra dat waar ouers met verlange in die hart elke dag uitsien om van die kinders te hoor of hulle dalk te sien, dat u sal gee dat daar die verlange toch deur u heilige teenwoordigheid gesus sal word. Ons wil ook vra, Heere, dat u sal wees met hulle wat bekommerd is oor die omstandighede in ons land, dat u ook daar sal ingryp, Heere, en waar ons sien dat dit met die kerk in die wêreld maar sleg gaan met die Christendom in die besonder, dat u sal gee dat daar ook 'n kentering sal kom, dat u kerk nie tot niet sal gaan nie, en dat u ons as Christen gelowiges wêreldwyd ook die krag en die moed sal gee om op te staan en te veg vir ons kerk, vir ons God en vir ons godsdienst. Vader, behoed en bewaar ons dan, wees u self ook hier in ons midde, gee dat wat ons hier sê en hier sal doen, vir u aanneemlik sal wees. En vergewe toch uit genade al ons sonde, Heere, ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Broeders en susters, kom ons sing weer saam gesang 387. Gesang 387, die eerste en die derde vers. O Heer, uit bloed en wonde, uit kruishout haat en hoon,
blyk duidelik hoe die sonde die liefde rebeloon. U liefde bring genesing, alles met u gespot. U liefde skenk vergewing en wil versoen met God. Gesang 387 vers 1 en vers 3. Die tekst vir die prediking, broeders en susters, Johannes 19, die eerste vers. Toe neem Pilatus dan vir Jesus en laat hom gesel. Broeders en susters, omdat Jesus se kruisdood so 'n geweldige, diepe betekenis vir ons as gelowiges het, is een mens geneig om wanneer jy van die kruis gebeure hoor of lees, dat een mens in jou verbeelding die kruis sien met Jesus wat daar aan die kruis vastgespijker is en wat daar hang. En omdat ons so concentreer op hierdie figuur aan die kruis, dink ons baie keer nie daaraan dat Jesus voor die kruisiging gegeesel is nie. En ek het gedink, dit is miskien goed, dat ons 'n slaggie praat oor hierdie geeseling, wat Jesus ondergaan het. Broeders en susters, niemand hou daarvan om seer te kry nie. Nie liggaamlik nie, en ook nie geestelik nie. Ons weet dat geestelike pyn soms erger kan wees as liggaamlike pyn, albei verskriklik erg, en niemand hou daarvan om seer te kry nie. Wanneer 'n mens 'n marteling en 'n pyniging moet ondergaan, omdat die wet dit voorskrywe, terwyl 'n mens dood onskuldig is, dan is die seer soveel erger, en miskien die geestelike pyn ewe so. Ons weet, broeders en susters, ons het dit ook gelees, dat Pilatus Jesus onskuldig laat kruisig het. Nadat die vonnis gevel is, en voordat die kruisiging plaasgevind het, was daar nog eers een baie belangrike, gruwelike ritueel wat uitgevoer moes word, en dit was die geeseling wat Jesus en alle kruiselinge moes ondergaan. Hierdie geeseling was, soos ek sê, algemene gebruik, dit was deel van die kruisigingsprosedure. En alle kruiselinge moes, voordat hulle gekruisig is, eers gegeesel word. En een van die redes was,
dat hulle stoe deur die geesels verbreisel moes word, dat hulle liggame so swak en afgetakel kon word, dat hulle spoedig daar aan die kruis sou sterwe. Jesus se kruisiging, broeders en susters, was dus niks unieks nie, maar bloot 'n deel van die kruisigingsprosedure. Dit is belangrik dat ons daarop sal let, dat Pilatus gedink het, dat as hy Jesus laat geesel, die Jode dan daarmee tevrede sou wees. Ons moet onthou, Jesus is onskuldig bevind op die klag wat teen hom ingebring is. En nou het Pilatus gedink dat as hy Jesus goed laat geesel, sal die Jode tevrede wees en nie sal aandring dat Jesus gekruisig moet word nie. Maar broeders en susters, die Jode was nie daarmee tevrede nie. Hulle wou Jesus dood hê en alleenlik sy dood sou hulle tevrede stel. Pilatus het die Jode heeltemal onderskat. Want ons weet dit was die Jode en nie die Romeine nie wat Jesus laat kruisig het. Miskien het Pilatus op daardie stadium ook nie gedink aan die haat wat die soldate vir die Jode gehad het nie. Jesus was 'n Jood. Toe die soldate Jesus gegeesel het, broeders en susters, het hulle nie maar net hulle werk gedoen om die kruiseling volgens die wetstelsel te slaan voordat hy gekruisig word nie. Vir hulle was dit hier 'n baie goeie geleentheid om hulle haat wat hulle vir Jesus gehad het met die geesel op hom uit te haal. Ons kan vra, hoekom was hierdie soldate dan hatig teenoor Jesus? Broeder en suster, in die jaar 6 na Christus, dit wil sê 6 jaar na Jesus se geboorte, het die provinsies Juda en Samaria onder die Romeinse beheer gekom, in hulle gebied geval. En die Romeine het nie die stad Jerusalem gekies, waar hulle dan hulle administratiewe kantore wou inrig nie, maar hulle kies Caesarea. Caesarea was 'n baie mooi en vir daardie tyd 'n besonder moderne stad, met 'n eie hawe. En Caesarea was vir die Romeine dus van baie groter betekenis en strategiese belang as Jerusalem. Maar wat vir die Romeine nog belangriker was, was die feit dat in Caesarea die oorgrote meerderheid van die inwoners bestaan het uit Samaritane en Syriërs. En die Samaritane en die Syriërs was vyande van die Jode, net soos die Romeine ook vyande van die Jode was. Daar was voortdurend 'n gespanne verhouding tussen die, kan ons sê, die Syriese besettingstroepe en die Samaritane saam met hulle, wat daar in Jerusalem in 'n garnisoen by mekaar gebring is. Daar was altyd stryd tussen die Jode en hierdie Samaritane en die Syriërs, en daar waar hulle saam gewoon het in Caesarea, is die Jode voortdurend getreiter deur hierdie Samaritane en die Syriërs. En dit het dikwels uitgeloop op bloedige gevegte. Broeders en susters, dit het 'n klein vonkie gevat om 'n verskriklike vuur aan die brand te steek, sodat daar moeilikheid se kom tussen die Jode en hierdie, kom ons sê, die besettingstroepe wat uit Syriërs en hulle trawante bestaan uit die Samaritane. Ek wil vir u een
dingetjie noem wat gebeur het, broeders en susters, om vir u te wys hoe 'n klein vonkie 'n groot vuur aan die brand kon steek. En wat daar gebeur het, is dat een van die soldate op 'n dag voor die tempel gebuk het met sy rug na die tempel gekeer. Waarom hy gebuk het, weet ons nie. Miskien het hy sy skoen vasgemaak of 'n klip uit sy skoen gehaal, ons weet nie. Maar die Jode wat dit gesien het, het dit as 'n verskriklike belediging beskou, want hierdie soldaat se uniformrokkie, min of meer soos die wat die Skotse soldate dra, het aan die agterkant opgelig en hy het nou met sy agtersteuwe na die tempel se kant toe gestaan en vir die Jode was dit 'n grove belediging vir die tempel. Hulle gaan kla hierdie soldaat aan by sy bevelvoerder en toe die straf wat die bevelvoerder hierdie soldaat oplê nie genoeg was na die sin van die Jode nie. Toe ontstaan daar 'n massa betoging. En hierdie optrede van die Jode het daartoe gelei dat die Romeinse owerheid, kan ons sê, 'n slagting onder die Jode aangerig het. Die Joodse geskiedskrywer Flavius Josephus sê van hierdie gebeure dat dit plaasgevind het op die Paasfees. En die Paasfees wat vir die Jode 'n feesdag moes wees, het vir hulle 'n roudag geword, sodat daar 'n dode klag in elke huis was. Die besettingstroepe, broeder en suster, wat daar in Jerusalem was, was dus nie Romeine nie, maar wel die Samaritaanse en Syriese huursoldate wat vir die Romeine opgetree het. En dit verklaar vir ons waarom Jesus so geweldig aangerand is toe hy gegeesel is. As die soldate Romeine was, sou hulle seker maar net gedink het, ag, dis ons werk wat ons moet doen. Hier is nou iemand wat 'n oortreding begaan het, hy moet gekruisig word, kom ons slaan hom en kry klaar. Maar vir die Samaritaanse soldate was Jesus 'n Jood, 'n vyand. En daarom moes hy persoonlik voel wat vyandskap tussen een en ander nasie beteken. Broeders en susters, of ons die woord ook al mag gebruik in hierdie land van ons en of ons dit nie mag gebruik nie, is dit so dat hierdie teksgedeelte ons wys op loutere rasisme en rassehaat. Jesus was van 'n ander ras en nasie as die Samaritane en die Syriërs. En wanneer die drifte van rassehaat in 'n mens se binneste opwel, speel die verstand geen rol hoegenaamd meer nie. Kyk maar wat gebeur, broeders en susters, wanneer ons blankes op hulle plase aangeval en wreed vermink, mishandel word. Of ons dit nou ook al wil erken of nie, en of die owerheid dit ook al wil erken of nie. Plaaswoorde, broeder en suster, is rasisme in die ergste vorm wat met sadistiese barbarisme gepaard gaan. In die Bybelse tyd, broeders en susters, was die koning altyd die hooffiguur wanneer daar oorlog gevoer word. En as die vyand se koning eers dood was, dan het die res van die soldate gewoonlik uit vrees weggevlug en was die oorwinning vir die ander volk verseker. En toe die soldate nou hoor dat hierdie Jesus die koning van die Jode is, het hulle sekerlik gedink dat as hulle hierdie vyandige nasie, hierdie Jode se koning kan mishandel, want hy sou nie weerstand bied nie. Kyk hoe maklik is hy gevang, sonder enige
poging om weg te vlug, het hy hom sommer so oorgegee om gevangen te neem te word. Nee, hier die koning moet tot die uiterste beproef word, so dat sy volgelinge ook as het ware so wegvlug, soos in een gewone geveg. En dit is waarom daar met soveel smaad en geweld, met hoon en verachting, teenoor Jezus opgetreed. Half dood geslaan, broeders en sisters, tot die breekpunt toe, bespot, verneder, moes Jezus sy kruis sikkelende teen Golgotha's heuwel uitdra om gekruisig te word. Geen wonder dat sy lichaam so afgetakel was na die geeseling, dat hy eenvoudig sy kruis net nie kon dra nie en dat iemand anders dit vir hom moes gedoen het. Die geesel, broer en sister, wat in daardie tyd gebruik is, het uit of een riem of uit drie rieme bestaan wat aan een handvatsel van hout vastgemaak is. En aan elkeen van daar die rieme was daar een stukkie eister of een paar stukkies eister vastgemaak om die wonde soveel erger te maak. Volgens die Romeinse wet mocht iemand nie meer as 40 houwe met die geesel geslaan word nie. Daarom ook dat die apostel Paulus by geleentheid skryf en sê, dat 40 minus 1 houwe is hy dikwels toegedien. En wanneer een mens nou met die een riem geesel gegeesel is, is daar altyd 39 houwe geslaan, want hulle was bang dat hulle miskien verkeerd kon getel het, want as jy meer as 40 houwe geslaan het, dan was daar probleme. Maar wanneer iemand met die drie riem geesel gegeesel is, dan mocht daar net 13 houwe geslaan word, want elke houwe het eintlik vir 3 houwe getel. Ons weet nie met watter geesel Jezus geslaan is nie, of dit die enkel riem of die drie riem geesel was nie, maar met watter geesel dit ook al was, broeder en sister, daar die houwe het Jezus verduur ter wille van u en van my. Toe Jezus daar aan die kruis gehang het en gewag het op die dood, was die soldate nie meer so braaf soos hulle was toe hulle omgegeesel het nie. Want daar het daar die tyd een gerug die ronde gedoen, dat Elia by geleentheid 2 Romeinse garnisoene vanuit die hemel met vuur verteer het. En ek glo dat hier die soldate bang was, dat dieselfde ook met hulle kon gebeur. Toe Jezus daar aan die kruis uitroep, Eli, Eli, lama sabachthani, het hulle gedink dat Jezus vir Elia roep, en het hulle sekerlik geglo dat Elia nou gaan kom en hulle ook met vuur uit die hemel gaan verteer. En ons kan aanvaar dat toe Jezus die kruiswoord uitspreek en sê, ek het dors, dat dit die rede was waarom hulle as het ware oor hulle voete geval het om te hardloop en iets vir Jezus te gee om te drink. Al was dit dan maar net soos Johannes dit in sy evangelie beskrywe, al was dit dan maar net kan met asyn. Broers en susters, toe die soldate Jezus gespot en gegeesel het, toe hulle hulle rasse haat teenoor Jezus maximaal uitgehaal het, het hulle net gedink aan die tevredenheid van die oomblik, en het hulle nie gedink aan wat môre en oormôre en later moes gebeur nie. Dit was eerst toe hulle daar aan die voet van die kruis staan en die verbryselde lichaam van Jezus daar aan die kruis sien hang, toe hulle hulle eie hande werk gade geslaan het, dat hulle, of ten minste dan een van hulle tot besinning gekom het,
en daarom gesê het waarlik, hy was die Seun van God. Dit gebeur dikwels in 'n mens se lewe, broeders en susters, dat 'n mens ook nie dink aan die gevolge van jou dade nie. Dink maar aan die jong man en die jonge dogter wat vasgevang is in 'n voorhuwelikse intieme seksuele verhouding. Dink aan daardie man of vrou, getroude man of vrou, wat 'n skelm verhouding het met 'n ander man of vrou. Oor wat môre en oormôre moet en sal gebeur, daaraan stuur hulle nie, want die genot van die oomblik is vir hulle verskriklik belangrik. Broeders en susters, ons kan dieselfde sê van kerklos en kerkloos lidmate. Lidmate wat nie besef of wil besef wat Jesus deurgemaak het ter wille van elke een wat sê ek glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees. Ek glo in Jesus Christus ons Here nie. Daar is soveel mense wat dit bely, broeder en suster, en wat daardie belydenis baie baie gou vergeet. Maar daardie lyding van Jesus, in woorde kan dit nie beskrywe word nie. Was so erg, broers en susters. En Jesus het dit ondergaan gewilliglik om u en my van 'n erger lyding wat ewig duur te spaar. Die kruiselinge moes die bittere kruis dood as gevolg van hulle ongeregtighede ondergaan, maar Jesus word mateloos gegeesel terwyl hy onskuldig is. Hy word geslaan terwille van u en my sonde, broeder en suster. En watter mens is daar wat kan sê dat hy of sy geen sonde het nie? Romeine 3 vers 10 sê vir ons, daar is niemand wat regverdig is nie, selfs nie een nie. En vers 25 sê, almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. As Jesus se marteling en sy kruisdood iets vir ons beteken, broeders en susters, dan moet ons uit dankbaarheid lewe tot eer en verheerliking van sy naam. As geredde sondaars is ons dit aan hom verskuldig. En nou kan ons die prediking hier op hierdie punt afsluit, broeders en susters, maar het is toch goed dat ons kennis sal neem van een ander uitspraak van Jesus. En dit is, toe Jesus gepraat het oor die dag van die wederkoms. En hierdie dag van die wederkoms en wat daarmee gepaard sal gaan, dit wat Jesus gesê het, broeders en susters, moet ons baie goed onthou. Want soos daar die soldate Jesus gegeesel en gepynig het, kan ook u en ek Jesus pynig. Wel nie liggaamlik nie, maar geestelik. En ons pynig hom geestelik, broeders en susters, ons bring smart in sy hart. Wanneer ons sy naam uitelik gebruik, wanneer ons beloftes aan hom maak, ek het dit reeds genoem, ek sê dit weer, en daardie beloftes verbreek. Wanneer ons die verlossingswerk van Jesus nie na waarde ag nie. En nog erger, broeders en susters, ons geesel hom deur ons verhouding met ons medemens en ons medegelowiges in die besonder. In Matteus 25, daar praat Jesus en dan sê hy, dat wanneer die Seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die engele saam met hom,
Dan zal hij op zijn heerlijke troon zitten en die mensen van die wereld, alle naties en volken, zal voor hem bij elkaar gebracht worden. En dan zal hij die mensen van elkaar skei soos een mens skape en bokken van elkaar skei. Die skape aan zijn rechterhand, die ander aan zijn linkerhand. En dan zal hij vir hulle aan zijn rechterhand zeggen: kom julle geseëndes van mijn vader. Kom beerf die koninkryk wat voor julle berei is van die grondlegging van die wereld af. Want ik was honger en julle het my iets gegee om te eet. Ik was dors en julle het my iets gegee om te drink. Ik was een vreemdeling en julle het my herberg gegee. Ik was naak en julle het my geklee. Ik was ziek en julle het my besoek. Ik was in die gevangenis en julle het naar mij toe gekom. Dan sal die regverdiges hulle aan die rechterhand van Jezus vra: maar Heere, wanneer het ons al hierdie dinge aan u gedoen? En dan zal die koning sê: vir zover julle dit gedoen het aan een van die geringste van hierdie broeders van mij, het julle dit ook aan mij gedoen. En hulle aan die linkerkant zal van die koning hoor: gaan weg van mij, julle vervloektes, in die vuur wat vir julle berei is. En dan sal hulle vra: maar waarom? En die koning sal sê: omdat julle diezelfde geleenthede gehad het om te doen soos hulle aan my rechterhand gedoen het, maar julle het dit nagelaat. In termen van ons tekstvers, broeders en sisters, kan ons dan sê dat hulle dan ook vandaar die soort mense is, soos die soldaten, wat die geesel gebruik het om ander geestelik te pynig, in plaas daarvan om geestelik wonde te verbind. En wat Jezus in Matteus 25 sê, broer en sister, sê hy vir elk een van ons wat hier in die kerk by mekaar is. En Jezus sê vir ons dat ons in ons verhouding met ander mense of kan geesel of wonde kan balsem, salf daaraan kan smeer. Ons moet in hierdie tyd, broeders en sisters, wanneer ons dink wat Jezus vir ons gedoen en beteken het, moet ons kyk na ons eie lewe, na ons verhouding met God, met Christus, en ons moet kyk na ons verhouding met ons medemens, beginnende by ons huisgesin, ons man, ons vrou, ons kinders, ons ouers, broers en sisters. Dit is waar ons begin, broeder en sister, en daar vandaan kan het weer uitkring. Laat ons dan in hierdie tyd kyk na ons verhouding met ander mense, en ek sê weer, in die besonder met ons familie, ons gesinslede. En laat ons die saak vir onsself uitmaak, broeders en sisters, of ons deur ons optrede met ander besig is om geeselwonde toe te dien of om wonde te verbind. Amen. Kom dan, dank ons saam. Barmhartige Heer en genadige Hemelvader, ons dank U dat ons hier kon saam wees in U huis rondom U woord. En ons dank U vir die eenvoud en die duidelijkheid van U woord, dat ons dit kan lees, dit kan hoor, dit kan verstaan, en dat ons weet wat U wil hê ons moet doen. Ons dank U weer eens, Here, dat U Seun Jesus Christus bereid was om die verskriklike marteling te ondergaan, die vernedering en alles, sodat dit vir ons uitgespaar kan bly. Help ons om dit reg en opreg te waardeer, Here, en ons dankbaarheid teenoor U en teenoor Hom elke dag uit te lewe, in woord en in daad en in die besonder,
in ons verhouding met ander. Want Jezus het self gesê, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringste van hierdie boeddes van my, het julle dit ook aan my gedoen. Help ons dan en wees ons ook hier in genadig, Here. Behoed en bewaar ons asseblief ook die rest van die dag, die rest van die nieuwe week. Maak die week vir ons voorspoedig, Here, en help ons om elke dag so te lewe, dat U nooit spyt sal wees dat U hand ons geformeer het nie. Ons vra dit met die belydenis van ons sonde in Jesus' naam. Amen. Broeders en susters, kom ons sing ten slotte Gesang 397, die eerste en die derde vers. Gesang 397, vers 1 en vers 3, ek lees vir u die derde vers. Die geesel het u vlees gebreek, u vlees as offerhande. Die dorings het u hoof gesteek, die kroon uit sondaars hande. U kies die weg van Golgotha, u wou die straf vir sondaars dra, deur aan die kruis te sterwe. U het die raad van God volbring, ons kan dit nooit genoeg besing, u sterwe bring die lewe. Gesang 397, die eerste en die derde vers. En susters, gaan nou hier in vrede, ontvang ook die seën van die Here. Die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die troostvolle gemeenskap met die Heilige Gees, bly nou met u allemaal. Amen.